Halleluja. Prys die Here terwyl ons staan. Prys die naam van die Here, oë gesluit. Vader, as in die heilige naam van Christus Jesus, die naam wat verlos en die naam wat red, liewe Here, nader ons u goddelike troon van genade, omdat die hemele vandag sing dat u heilig is, en daar was gesoek, liewe Here, maar niemand gevind so heilig en almagtig soos u die Here nie. Vandag, liewe Here, basuin ons u heilige naam, Here. Here, want as ons terugkyk, aanskou ons die kruisdood van Christus. Here, die kruisdood wat verlossing, die kruisdood van genesing, die kruisdood, Here, van bevryding, waar u vir gesterf het, Here, ter wille van ons sondes. Vanmiddag staan ons hier voor die altaar van God, nederig en klein, liewe Here, omdat ons weet, God van die hemele, dat u vandag hoog sit en vanmiddag laag kyk, Here. Ek pleit vir die Heilige Gees om saam met ons te vergader. Ek bid vir die teenwoordigheid van die Vader, die Seun en die Heilige Gees om die orde van die Here vanmiddag te handhaaf. Vanmiddag is hier geeste, Here, wat moontlik verheers. Here, vandag mismoedigheid, Here, oor die volk miskien te wil bring, maar ek pleit vir die bloed van die Here wat elke raad en plan van die duisternis sal verteer. Vanmiddag sit hier moontlik mense, Here, Here, wat gebroken is van harte, maar U wat, liewe Here, die pottebakker is, vat dan hierdie gebroke harte en hervorm het, my God. U wat die balsem is, Here, smeer dan vandag en genees elke gebrokenheid. Ons wat moontlik vandag verlore is, Here, die koordigter sê veilig, bring Jesus sy kinders weer terug. Here, moontlik is hier van ons wat radeloos is, maar die woord sê U is vanmiddag, Here, ons raadsman. Here, waartoe sal ons gaan as U ons dan verlaat? Here, Petrus sê, waarheen sal ek gaan, Here? Want U is die brood van lewe. Here, U is die blinkmôre ster. U is die soete roos van Saron. Daar is niemand, Here, wat met U goedheid vergelyk kan word nie. U trou dier vanmiddag van geslag tot geslag. Here, U sê aan Noag, bou die ark, en sê aan die mensdom, Here, dat die groot waters is op pad. En vanmiddag, Here, staan ons soos 'n Noag om te sê dat die Here is besig om terug te kom. Hy is besig om sy bruidegom voor te berei. En vanmiddag, Here, staan ons in ons blyt en ons sê dat die Here is besig om terug te kom. Moontlik is die harte wat verhard is, moontlik seer gekry het hierdie stamp en die stote van die wêreld, Here, maar dankie vir die woord wat vanmiddag genesing sal bring. U sê die woord gebring, Here, omdat ons dit so kuil vandag uit te red. En hier staan vanmiddag die mondstuk wat U die Here opgerig het. Ek wil hom vanmiddag so toepleit onder die gestorte bloed wat nog nooit sy krag en waarde verloor het nie. Here, magte wat vanmôre hier, Here, Here, in die lugruim wil heers teen hierdie woord, Here, van U wat uitgaan, wil ek vandag kragteloos maak in die naam van die Here. Rondswerwende gedagte neem ek gevange in die magtige naam, alle distractions wat die vyand hier onder die volk wil bring, Here, maak ek vanmiddag kragteloos in die magtige naam van die Here. Dankie dat die woord sy volle regmatige plek, Here, sal bereik. Hulle wat vandag in hulle se voorhuise moontlik sit, hulle wat vanmiddag, Here, in hulle se karre moontlik luister, hulle wat vanmiddag op die straat moontlik sit, dat hulle se harte sal bereik in die naam van die Here. Geef vir ons geopende ore sodat ons kan hoor wat die Gees van die Here in die gemeente te sê het. Ek bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dankie vir die vuurkrag, Here, wat alreeds in ons midde is. Dankie dat U vanmiddag harte sal bereik. Dankie dat U lewens sal verander. Dankie dat U redding sal bring, Here. Want die Bybel verklaar, my God, waar die Gees van die Here is, moet daar 'n verandering wees. En ons verklaar vanmiddag die verandering. Ons verklaar vanmiddag losmaking. Ons verklaar vanmiddag herstelling. Ons verklaar vanmiddag, liewe Here, dat U ons mense se lewens sal verander. As ons so buite na toe kyk, Here, dan sien ons die wêreld in sy slimheid as geoorboor, Here, geoorskadu, Here, van dinge wat vir die mens reg lyk. Die Bybel sê daar's 'n weg. Wat vir die wêreld so reg lyk, Here. Maar ons pleit vanmiddag, Here, dat ons oë geopen sal word. Dat ons harte, Here, gedeurboor sal word en verander sal word in die naam van die Here. Ek pleit hierdie goed nie omdat ek dit verdien nie, maar ek vra dit uit genade. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.